Hallo en welkom by hierdie week se episode van Namibië sonder grense. Ons kuier vandag by Jodie en Rico Louw, twee Namibiërs wat tans in Nederland woon. Hulle het onlangs 'n huis gekoop en het al talle ongelooflike bestemmings besoek. Jodie en Rico het ook onlangs 'n YouTube-channel begin, so as julle meer van hulle wil sien, is dit die plek om te wees. Hi everyone, my name is Jodie. I am 29 years old and I was born in Windhoek, Namibia. En ek is Rico Louw, ek is 31 jaar en ek was ook in Windhoek, Namibië gebore. We currently live in Hoorn in the Netherlands, and last year we lived in Amsterdam. Ja, so ons het in 2021 van Namibië af Amsterdam toe getrek. Ek het 'n werksgeleentheid gekry. En ons kon nie regtig nee sê vir die geleentheid nie. Grotendeels vir die leefstyl wat mense in Europa kan hê, het ons nogals gedink is 'n goeie geleentheid om te kom. So toe pak ons alles op, verkoop alles wat ons gehad het in Namibië en klim op die vliegtuig en kom oor. So dis nou amper 2 jaar wat ons hier bly en soos Jodie noem, ons bly in Hoorn, is 'n klein dorpie noord van Amsterdam. Redelijk oud, baie geskiedenis hier. The people are really friendly. It's more of a smaller town, so the people are generally friendly. It's more quieter than Amsterdam, and there's actually a lot to do in our little town. Lots of restaurants. We are next to a really big body of water, so it's always nice in the summer for stand-up paddleboarding or canoeing or anything water related really. Ja, so Hoorn se hawe was 'n groot deel van die VOC gewees in die 1600, so die dorp het redelik vir Amsterdam 'n go gegee in die 1600s totdat Amsterdam groter begin raak het en toe het Hoorn 'n soort van agtergebly in daai era. So dis nogal 'n interessante dorpie om deur te stap en alles wat mens kan sien van die oudheidse, kom ons sê, trade winkeltjies, dis nog redelik goed, kom ons sê, preserved. So baie interessante dorp om deur te stap en nogals nie een wat mens gereeld van hoor as mens dink aan om Nederland toe te kom nie. Soos Jodie ook genoem het, van die klein dorpie effek, is nogal iets wat ons hier baie geniet, actually teenoor in Amsterdam byvoorbeeld. Is dit voel regtig amper soos die effek wat mense in Namibië kry, waar omtrent oral waar jy gaan, loop jy mense raak wat jy van iewers anders af ken. En dit is iets wat ons nogals gemis het tot dusver. Wat mense hier wel kry is iemand wat jy deur een of ander manier leer ken het en vriende meegemaak het, het jy baie groot kans om raak te loop in die winkel of wat ook al aangaan in die dorp. So ek dink nie mense besef hoe ons van klein dorpies hou van Namibia af tot mens weer in 'n klein dorpie bly na 'n verandering nie, en dan sien mense dis actually nogal lekker. Dutch culture, they are quite independent. The way we were raised, I would say, is completely different to how they raised their children here. So very independent. It's always really intriguing seeing a 5-year-old cycle to school alone, and then it's raining and they're just not bothered by it at all. And the Dutch are also very straightforward, they're straightforward, they're quite liberal, very open, so that's also quite nice. Everyone can just really be themselves here and go about their daily lives, and everyone lets everybody be to a certain extent. Ja, om by te laat by wat Jodie sê, ek dink dis 'n goeie voorbeeld van wat anders en eintlik nogals lekker is om hier te bly is, kom ons sê byvoorbeeld die publieke vervoer. Dis obviously iets wat ons nie regtig gewoond is om enige plek in Namibië sommer te gebruik om van punt A tot punt B te kom nie. En
dit gee hier die kinders van 'n baie jong ouderdom of die vryheid om basies te kan doen wat hulle wil, want hulle ry fiets na die stasie toe. Dis veilig om fiets te ry want daar's aparte bane vir hulle om in te ry, so hulle gaan nie sommer raak gery word deur 'n kar of so nie. En dan kan hulle 'n trein of 'n metro of 'n tram of enigiets vat na omtrent enige plek amper in die land, met soort van minimale hoe moet sê hulp van 'n volwassene nodig. So dit is nogal indrukwekkend om te sien. Yeah, and for adults, I mean, as well, it's really cool that everything is so easily accessible. You can really just cycle everywhere, even to the little villages, and it's really the norm here to just sort of cycle even when it's raining, which was also a big change for us when we moved here, was the weather. So summer is great. I mean, the sun rises around before 5 a.m. and it sets at around 10:30 or 11 p.m. in the evenings. So that's great. Your days are really long and it's warm. The Netherlands isn't always that warm, but when it's warm here, it's really super. And then the winters are, so we also moved here in winter during lockdown, so that was a big adaptation for us. It starts getting dark at 4 p.m. and the sun only rises around 9 a.m. So it's constantly dark and wet and overcast and windy. We've experienced snow twice as well, which was a first for us. So that was really cool. So that was an adaptation, but once you get used to the weather here and you find things to do and you have friends to have dinner over and you light some candles and play some board games, then winter actually becomes really bearable as well. So ja, ons het aanvanklik begin gewoond raak aan die effek om fiets te ry oral, en meeste van die tyd het mens maar al sneeu dit of al reën dit hoe hard, dan ry jy nou maar fiets waar jy nie moet wees. En ons het dit begin gewoond raak en begin besef mens kan eintlik regkom sonder 'n kar, tot ons hierna toe getrek het na Hoorn toe. Toe het ons net so 'n paar maande gehou, toe kry ons maar 'n kar, en dit is nogals 'n gerieflike verandering om weer kar te ry, weer gewoon te wees soos wat ons, of hoe kan ek sê, weer lewe soos wat ons gewoond was in Namibië. Om net in jou kar te klim en iewers heen te ry, veral as dit die hele tyd nat is en koud is, dan is dit nogals gerieflik. So ek weet nie of die Nederlanders nie besef hoe gerieflik 'n kar is en of hulle iets weet wat ons nie weet nie, maar hulle kan definitief daaraan dink, want dit is nogals gerieflik om te ry. we get asked quite often what we miss most about Namibia, or would we ever move back. Not sure yet if we would ever move back at this point, but never say never. But what we definitely do miss a lot of, I would say, is our family and friends, of course, and of course the culture of something we used to, that we've just grown up with all our lives, so it's embedded in us. So it's always a bit of and you need to adapt a bit in a different culture with different people. So definitely family, friends, and the landscapes, and mountains, because it's quite flat here, so it's always amazing when you go to a different country and you see a mountain, so it's really exciting. And of course it's extremely dense, quite densely populated here, so it's very rare that no one will be around you. You're constantly around people, so we definitely miss that about Namibia, just getting in our car over a weekend and driving to the mountains and just watching the sunset and chilling in the sun. So. Ja. En om aan te laat by wat Jodie sê van vriende, natuurlijk mis ons die vriende wat ons in Namibia het, maar dit is ook redelik moeilik om vriende te maak met Nederlanders. Ek dink ons het dalk, ons kan seker nou op een hand tel dat ons 'n paar Nederlandse vriende het, maar dis 'n redelike standaarde kulturele ding hier, dat hulle vriende maak in laerskool en dit bly hulle vriende vir lewe. Dis nie heeltemal soos wat ons gewoond is, wat jou vriendekring redelik verander en met sommige vreemdelinge saamnooi na 'n braai of iets te nie. So dis redelik moeilik om met die Nederlanders vriende te maak, maar
hier is redelijk baie expats in Nederland. En spesifiek in ons dorpie het ons 'n groot groep Ierse expats raakgeloop en ons het nou nog as goeie vriende met die Ire geraak. En by my werk, so ek werk in 'n bank en Jodie werk in versekering. En van my kollegas het nou vir ons genooi na hulle verjaarsdag toe byvoorbeeld en ek werk nogal saam redelik baie russe. En ons het 'n naweek saam klomp reise spandeer, verskriklik nice mense gewees en dit was nogal 'n goeie ervaring. So mense maak maar vriende met die ander expats en maak maar vrede daarmee dat jy nie noodwendig Nederlandse vriende gaan hê nie. Yeah, and it's nice to learn about different cultures and meet different people and have different views on life or a different view, on life. So that's good. And in Hoorn, so we of course miss a lot of home, but we are busy building a life here in Hoorn. We bought a house in the beginning of the year, which we are fixing up here and there. Not much is needed to be done, but there are some things we'd really like to change to make it truly ours. So that helps quite a bit in terms of the homesickness, because it takes your mind off things a bit as well. So we're really building a life here now, and it's good fun. Ja, en natuurlijk is die huise aansienlik kleiner as wat ons ook gewoond is in Namibia. So ons huis, om 'n idee te gee, is 83 square meter vir 'n 2-slaapkamerhuis. So dis redelik klein en ons buitearea, as ek moet skat, is seker 9 of 10 square meters. Teenoor Namibië se huis en Namibië se erwe is nogal klein, maar mense raak dit gewoond. Ek het amper vergeet om dit te noem, want ons is dit al gewoond, maar dit is nogal iets wat as mens moet dink aan wat is anders, is dit een van goed. En so gepraat van huise wat anders is, die toilette in die huise is gewoonlik onder, so daar's nie sommer 'n toilet op die tweede vloer van 'n huis nie. So dit raak nogals ongerieflik op tye. Maar dit is nogals iets wat mens kan noem, ek dink wat anders is as Namibië. En soos ek gesê het, daar was verskeie redes wat 'n werksaanbod in die Nederland aantreklik gemaak het. Een van hulle was, ek persoonlik was nog nooit oor see gewees voordat ek die werk gekry het nie. So ek was nog net altyd in Suider-Afrika. So toe ek die geleentheid kry, toe dink ek dis amazing om die geleentheid te vat om actually bietjie te kan travel en Europa te sien en hopelik ander dele van die wêreld ook. Want soos hoe ek groot geword het, sou ons sit en droom oor verskillende plekke om te sien, maar jy kan amper nie 'n plan maak van waar jy om te gaan nie, want jy het 'n handvol geleenthede. En nou wat ons hier is dit so maklik om net verskillende plekke te besoek. So ons was intussen al Engeland toe, Londen gaan al familie besoek en ons was Duitsland toe en België en 2 keer Spanje toe. So mense travel verskriklik maklik. Griekenland. Ja, Griekenland, Italië en ons gaan nou weer vir haar 30ste verjaarsdag die jaar gaan ons Tuscany toe om 'n roadtrip te doen deur Tuscany, deur Frankryk. Ongelukkig mis ons die wêreldbeker, maar ons sal definitief nou weer ondersteun op ons trip waar ons 'n TV kan kry om te kyk. Maar dit is definitief iets wat mens nie besef hoe maklik dit is en hoe die moeite werd dit is as mens hier is om net te kan rondry en so vinnig soos 'n ander land te kan gaan besoek. En elke klein dorpie het iets wat interessant is, want as een of ander verskriklike geskiedenis wat mense nie noodwendig van weet nie, omdat daar soveel klein dorpies is. So die travel is definitief 'n groot rede, dink ek, vir ons om redelik lank hier te bly. Maar ek dink Namibië vir aftrede is definitief, ek dink, 'n opsie. Maar ons sal kyk as ons nader aan daai tyd kom. Nog 'n punt wat mense kan maak wat interessant is om te vergelyk tussen Namibië en om hier te bly is natuurlik die kos. So die Nederlanders is nogals nie baie bekend vir uitstekende kostipes nie. Natuurlik, ek dink wêreldwyd is die bitterbal nogal so bekende dis wat die Nederlanders baie eet, is omtrent 'n standaard
ding om by 'n bar, as jy by 'n bar is, om 'n bier te drink, om 'n bitterbal te eet. Vir die wat nie weet nie, is 'n bitterbal is soos 'n tipe broth en meel mengsel wat deep fried is eintlik nogals lekker. Maar om 'n idee te gee van hoe Nederlanders eet in die algemeen, as mens by die werk 'n lunch sal almal iets interessants eet en natuurlik die tyd gebruik om lekker kos te eet, en die algemene Nederlander sal letterlik 2 snye brood met 'n sny kaas en 'n glas melk is hulle absoluut gunsteling kos. Hulle And an egg. ja, en 'n eier. Yeah. Ja, so hulle is nie baie bekend vir baie, kom ons sê, sophisticated kos nie. A lot of potatoes that they eat, and like boerenkool, which looks almost like spinach, but it's not. Yeah, they're actually, vegetables are really delicious here, and fruits, of course. They like their chickens and their rund, their cow Rund is meat. bees. Yeah, and stroopwafels. Ja, natuurlijk. Ja, hulle het hier en daar iets wat nogal lekker is, maar in die algemeen dis nie soos We're Italië just of used to it. Frankryk, ja. Dis nou nie Italië of Frankryk wat as mens die naam van die land sê, dan dink almal aan goeie kos nie. Just cheese. Hulle kaas is amazing. Die kaas is regtig ongelooflik lekker. So dit is die moeite werd om te kom kaas koop, as niks anders nie. En die taal is natuurlik 'n interessante een. Definitief 'n lekker land om na te kom as mens Afrikaans praat. Jy kan jouself redelik help, want so enige tekens en goed op straat kan mens lees, so dit help ongelooflik baie. Maar ek persoonlik sukkel om dit te praat. Jodie kry dit actually beter reg as ek. Want vir my voel dit al te naby aan Afrikaans, so dit voel asof ek moet net die woorde wat ek ken amper verander en snaaks sê. Was ek dink vir Jodie, sy praat vlot Afrikaans, maar meer van 'n Engelse agtergrond, dan is dit nie so asof jy jou moedertaal moet verander om dit te kan praat nie. So and I found Dutch was quite similar to German as well, so there were a lot of grammatically and also some of the words that I was like, oh, this is a German word, or this is how we would say it in German, and in English in Afrikaans it's not really like that, so I feel maybe that's why I could adapt quite easily. And maybe just generally with languages, perhaps I'm not scared to say random things. So we really hope you've enjoyed our story and what we've had to share. And hopefully, if you're ever in Hoorn or in the Netherlands, let us know, and we'd be happy to show you around our town at least. Ja. En as enigiemand belangstel om enige meer van ons tyd hier te sien en waarmee ons besig is, ons het onlangs 'n YouTube channel ook begin, net Rico en Jodie, sorry. So as enigiemand wil sien waarmee ons besig is, voel vry om dit te gaan uitcheck. Thanks. Bye. Kaap vol hoop vertel stories van die Kaap en sy mense, en uit die stories en ervarings deel ons mooi en unieke plekke om te sien en te ervaar. Kaap vol hoop gaan waar die Kaapenaars gaan en gaan kuier waar die Kaapenaars kuier. Van die strande tot die wynlande en die sportvelde tot die restaurante. Ons kuier dalk sommer ook in iemand se kombuis vir daai familieresep van ouma. Ons eet die Kaapse tradisionele kosse en drink van sy beste wyne. Kaap vol hoop gesels met die gewone Kaapenaar en soms ook met die meer bekendes, maar week vir week vertel ons elkeen sy eie unieke storie op sy unieke manier. Kaap vol hoop kyk ook uit vir die Namibiërs in die Kaap. Sommige kom kuier net en sommige maak die Kaap hulle nuwe tuiste. Namibiërs in die Kaap gesels saam met Kaap vol hoop en deel self die mooi, die uniek en lekker wat op hul pad kom. In alles is Kaap vol hoop 'n program wat die mooi en die lag na vore wil bring en 'n program waar ons mekaar kan opbou en leer.
Daar is hoop. Daar is 'n Kaap vol hoop. En dit is al vir vandag se episode. Ons hoop dat julle vreeslik lekker saam met my, Rico en Jodie gekuier het vandag. As jy 'n Namibiër is wat in die buiteland woon of jy weet dalk van iemand wat perfek sal wees vir Namibië sonder grense, stuur gerus my e-pos na kristien@rbk.com.na. As jy na ouer episodes van Namibië sonder grense wil kyk, gaan eenvoudig na www.networkmediahub.com. Ek sien julle almal weer volgende week. AgriMonitor is 'n weeklikse landbouprogram met nuus oor lewende hawe, akkerbou, houtskoolproduksie of ander boerderybedrywighede in die land. Ons gehoor is boere, agribesighede en finansiële instellings wat dienste aan landbouers lewer. AgriMonitor word uitgesaai op NTV, die aanlyn stromingskanaal 1up2 en op die Facebook-blaaie van Republikein, Namibia Media Holdings en AgriMonitor. 'n Nuusgesprek laat ons die soeklig op landbouaktualiteit skyn. In plaas toe bring ons besoeke aan ons land se voorste boere, ons verskaf weekliks 'n dagboek van veilinghuise se naderende veilings, ons hou self ook dagboek van belangrike events in die landbouwêreld en ons deel dit met julle en ons gee 'n oorsig van die heersende vleispryse. Vir meer inligting, kontak die Synergy bemarkingsspan by marketing@synergy.com.na of bel hulle by 061 297 2000.